Ek groet julle weer allemaal in daardie wonderlike naam, die naam van Jesus Christus, onze Here. Baie, baie dankie dat ek vanavond weer met julle kan gesels. Baie dankie vir julle wat so getrou is om ook hierdie boodskappe aan te stuur die wêreld in. En baie dankie dat julle deel is van hart tot hart. Dit wat die Here saamgevoeg het, sal by mekaar bly. Die wat die Here nie saamgevoeg het nie, kan nie by mekaar bly nie. Maar ons weet nou dat die Here ons saamgevoeg het en ons is baie dankbaar daaroor. En ek eer die Here vir dit wat hy besig is om te doen op hart tot hart. My naam is Prof. Pieter van Wyk en my telefoonnommer is 072-409-1885. Indien jy my wil kontak of net vir my wil sê, dis jou probleem, jy wil bid hieroor of daaroor, dan eer ons die Here saam en ons bid saam en ons vertrou dat die Here iets groots ook in julle lewe sal doen. Daar is een ding wat ek en jy moet verstaan. Daar is een gees, een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van allemaal. Daar is nie 'n ander weg nie. Daar is net een Heilige Gees. En ek wil het weer sê vanavond, en ek weet mense raak ongelukkig met my, want hulle wil glo dat hulle ook buite die Bybel, buite die woord van God, openbaringkies kan kry, en hulle noem dit die leiding van die Heilige Gees. Nou ek wil vanavond dit weer sê, en miskien sal daar nou seker weer vanavond 'n klompie weggaan, maar ek wil dit weer sê vanavond, dat die Heilige Gees sal nie buite Bybelse openbaringe, buite Bybelse leiding, buite die waarheid beweeg en ons lei nie. Sal nie gebeur nie. Absoluut nie. Die Heilige Gees, en ons gaan vanavond begin oor die Heilige Gees en sy bediening. Ons gaan so 'n bietjie dieper daarin beweeg, sodat ons kan kom by die Gees se manifestasies in ons lewe. Daar's 'n siek wêreld daar buite. Daar's 'n wêreld daar buite wat God nodig het dringend. Daar is kerke wat God nodig het. Daar's teruggevalle Christene wat God nodig het. Daar is lou Christene. Daar is ongelowige Christene. Daar is mense wat geloof in God verloor het, wat die Here nodig het. En ergens moet daar iets gebeur. Daar moet weer 'n manifestasie kom van die Gees van die Here, sodat hulle weer kan uitroep soos in die dag van Christus, waarlik God het sy volk besoek. Sonder die Gees van die Here en die openbaringe van die Heilige Gees in Christus Jesus en die manifestasies van die Heilige Gees sal ons as die liggaam van die Here niks vermag nie. Ons sal niks reg kry nie. Want dis die Gees wat lewe gee. Dis nie die vlees nie. Dis die Gees. Jesus het self so gesê in Johannes 6:63. En daarom is dit so belangrik dat ek en jy die Gees van die Here moet leer ken en dat ons die Gees van die Here moet 'n verhouding mee hê. Jesus het geen wonderwerk gedoen nie voordat hy uit die doopwater opgestaan het en die hemele bokant hom oopgegaan het en terwyl hy besig was om te bid, het die Gees van die Here op hom neergedaal. Johannes die Doper sê, hy op wie jy die Gees sien neerdaal, dit is hy. Dis die Lam van God. Dis die Messias. Daarna het Jesus opgetree in 'n openbare bediening en hy die woord en die evangelie van vrede en die evangelie van die koninkryk van God sy Vader verkondig. Want dis hoekom hy gestuur was. Die Bybel sê dit vir my baie duidelik in 1 Johannes 3 vers 8. Vir hierdie doel het die Seun van God verskyn
om die werken van die duivel te verwoes en te verbreek. Daar die roeping het nog nooit van die aarde af gepad nie. Dit was nog nooit door God gelig nie. Dit is nog steeds hier. En Jezus het gesê, soos my Vader my gestuur het, so stuur ek julle. Halleluja, prijs die Here. Ons as die lichaam van Jezus moet in die eenheid van heerlijkheid wat Jezus ons gegee het, wandel. Daar is een gees. En ek gaan staan en val daarby. Daar is nie twee nie. Ek en jy kan nie verskil as het kom by die woorde van God nie. Onmoontlik. Onmoontlik. Want die Vader en die Seun en die Gees en die Woord is een. Die Heilige Gees kan nie die woorde van Jesus anders te vertolk as wat Jesus bedoel het nie. Die Heere Jesus het nie die woorde van sy Vader verander om dit makkeliker te maak vir die mens nie. Hy het ook nie probeer verduidelik hoekom sy Vader so sê en hoekom hy sê sy Vader bedoel eintlik dit nie. Nie Jesus hoor dit sê nie. Nog nooit nie. En nog nooit die Heilige Gees hoor sê, man, ek weet het staan daar so, maar dis wat het eintlik bedoel nie. Ek het nie die Heilige Gees dit hoor ooit sê nie. Daarom is die bestudering van die woord en vooral die vakdiscipline, exegese, so bitter nodig, sodat ons die bedoelinge van die skrywers van die Bybel en hulle wat deur die Gees van die Here gelei was om te skrywe, dat ons dit kan verstaan in die bedoeling van die letter wat geskryf was. Die Gees van die Here sal homself nooit weerspreek nie. Mense weerspreek hulle self, maar nie die Heilige Gees nie. Ons leef in 'n moeilike tyd. Ons leef in donker dae. Ons kan nie bekostig om die Gees van die Here te verloor ergens waarheen hy ons lei nie. En ek het dit gesê en ek gaan dit weer sê met liefde. Die Gees van die Here druk jou nie en drijf jou nie na 'n punt toe nie. Sal het nooit doen nie. Die Gees van die Here lei jou in die waarheid. En dis sy werk. En ek het vir jou gesê, daar is 16 werke van die Gees van die Here binne in die kerk en 3 in die wêreld. En daar die bediening van die Heilige Gees moet die Gees uitleef en aan ons openbaar en sy bediening volbring in ons lewe. Dis die werk van God in ons lewe. Ek en jy gaan nie kerk toe om vet gevoer te word met mooi preekies en sielkundige waarnemings en al daai mooi en interessante dinge nie. Ons gaan na die huis van die Here om toegerus te word vir ons dienswerk deur die Gees van die Here. Deur manne en vroue wat God geroep het en afgesonder het om ons deur die Gees in die naam van Jesus toe te rus vir ons dienswerk. God wil deur ons werk. God het deur Christus gewerk. Jesus het dit self gesê, ek praat nie uit my eie uit nie. Ek doen nie uit my eie uit nie. Dit wat ek die Vader hoor sê, dit spreek ek. Dit wat ek die Vader sien doen, dit doen ek. Ek het gekom om sy wil te doen. Ek het gekom om sy naam aan julle bekend te maak. En ek wil ons moet vanavond verstaan, kind van die Here. En julle moet dit verstaan, asseblief, julle moet dit inneem. Die kerk van die Here is nie daar vir koek en tee nie. Die kerk van Jesus is nie daar vir mooi aantjies saam en braaivleis en rugby en Chevrolet nie. Die kerk van die Here is geroep deur God, gevul deur die Heilige Gees,
gedoop tot een lichaam, saamgevoeg door die heerlijkheid van Jezus, om die werken van die duivel te verbreek op hierdie aarde. Ons het diezelfde roeping als wat Jezus gehad het. Gaan die wereld in en verkondig hier die evangelie aan die ganse mensdom. Gaan preek die evangelie van die koninkrijk van God. Drijf duivels uit. Reinig melaates. Wek dooies op. Maak siekes gezond. Verniet het julle dit ontvang. Verniet moet julle dit uitdeel. En ek kom vanavond naar jou toe en ek sê vir jou, as jy ernstig is met God, en jy wil hê die Here moet jou gebruik, jou hande, jou stem, jou gees, jou gedachte, jou mond, jou lippe, wil ek vanavond vir jou sê, en ja, hierdie boodskappe wat ek vir jou preek, streel nie in die gehoor nie, maar dis die waarheid. As jy so verhouding met die Here wil hê om hierdie dinge te doen, moet ek en jy seker maak, ons verhouding met die Heilige Gees verdiep dag na dag na dag. Ons moet seker maak. Seker maak. Want hoor wat ek sê ek vanavond, God wil elkeen van julle op hart tot hart gebruik. Die Here weet, God het nog nooit een samenkomst van gelowiges geroep om hulle vet te voer nie. Nog nooit, ek kry dit nie in die Bybel nie. Kry dit nie in die Bybel nie. God het die kerk geroep om sy voete te wees, om sy lichaam te wees, om sy werke voort te sit, wat hy gebegin het op hierdie aarde. En kind van die Here, God gaan jou gebruik. Die gawes van Godse gees gaan deur jou vloei, want ek gaan jou die pad aanwys deur die leiding van die Heilige Gees en deur die verkondig van die woord en die openbaringskennis wat God aan my gegee het, gaan ek aan jou openbaar hoe die Here jou gaan gebruik tot sy eer. Halleluja. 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 O, Jesus het gesê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. En ek gaan vir jou leer wat dit beteken om een getuie te wees van die Here Jesus Christus. Ek gaan jou dit leer deur die genade van God. Halleluja. Ek en jy is op aarde met een rede. Jesus het gesê, julle moet sout wees. Julle is die sout van die aarde. Matteus 5 vers 13. En ek wil vanavond begin met hierdie bediening van die Gees. Ek wil een bykie dieper met jou ingaan, want ek wil hê die Here met jou gebruik, kind van God. Daar is een siek wereld daar buiten, daar is een verloren wereld daar buiten, en hulle roep vir hulp. En mense, hou die partijkies. Mense, kom in mekaar, en hulle speel speelietjies. In stede daarvan, om toegerust te word, met die salving en die heerlijkheid en die kracht van God om uit te gaan en sout te wees van God op hierdie aarde. Ja, ek is ernstig. Ja, ek is ernstig. Want die wereld gaan verloren. Die tyd raak verby. Ons medegelowiges het verval in sonde en in ongeloof en in verwerping en in hartseer en bitterheid. En die kerk van die Here moet opstaan in hierdie uur en iets doen daaromtrent. Ek verwys altyd na 'n groot evangelis in die wêreld, gaan nie sy naam noem nie, maar hy sing 'n pragtige liedjie wat sê, "We need Jesus now more than ever." En dan sing ons dit saam. En ek het dit ook gesing. En ek sê dit ook. We need Jesus. En as ek het klaar gesing het, dan wonder ek by myself, hoekom het ek het gesing? Jesus is hier. Hy is op die aarde. Hy is in ek en jou. Hy wacht net vir ek en jou om op te staan
en sy heerlikheid en sy salwing en sy boodskap en sy krag te openbaar aan 'n verloor gaande wêreld. Kerk toe gaan, bediening is nie 'n speelietjie nie. Is nie 'n grap nie. Is nie 'n sielkundige of 'n sosiale of 'n ja, 'n sosiale byeenkoms nie. Die kerk is soldate van God wat voorberei moet word vir die oorlog wat ons in die gesig staar. Om ons val die vyand aan. Om ons verwoes Satan. Trek ons ons skouers op en sê, "Oh, dis vreeslik." Yes, maar dis vreeslik. Och, die boosheid is groot en ons vou ons handjies en ons doen niks. Ek wil vanaand vir jou sê, kind van God, die Here gaan dit verander. En ja, ek wil vir jou sê, God het 300 gebruik in die Gideons bende. 10,000 het huis toe gegaan. 300. God het nie massas en massas nodig om 'n verskil te maak op hierdie aarde nie. Al wat hy soek, is sout. Manne en vroue wat sout wil wees op hierdie aarde. Ek wil vir jou 'n bietjie iets sê vanaand. Luister mooi en ek sê dit met die liefde van die Here in my hart vir jou. Matteus 5:13 sê: "Julle is die sout van die aarde. Maar as die sout laf geword het, waarmee sal dit gesout word?" Hoor nou mooi, die woorde van Jesus, nie van 'n mens nie. Dit deeg nêrens meer voor as om buite gegooi en deur mense vertrap te word nie. Deur mense vertrap te word nie. Ek sê nie so nie. Maar as die sout laf geword het, as die sout nie meer krag het nie, as die sout sy waarde verloor het, as dit laf geword het, want die enige ding wat met sout gebeur, enige vervaldatum of besmetting of iets wat met die sout gebeur, dat het nie meer suiwer sout is nie, sê Jesus Christus, as het laf geword het, gooi dit buitenkant toe, en weet jy wie gaan daarop trap? Mense. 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 Trap op die sout wat laf geword het. Die vraag wat Job vra, in Job 6 vers 6, word iets wat laf is, sonder sout geëet? Dis die vraag. Dis die vraag wat Job vra. Word iets laf? En is laf sonder sout geëet? Sout speel 'n baie belangrike rol. Verskriklik belangrik. Sout, na my mening, het 'n tweeledige funksie. Nou al julle slim kokke en chefs en baksters en julle sal nou verstaan wat ek sê. Sout gee smaak aan iets. Wat dit natuurlik sal onaanvaarbaar om te geniet, as daar nie sout in is nie. Het jy al iets geëet wat die sout van tekort is? Ja, dit is nie lekker nie. Maar as jy die regte hoeveelheid sout byvoeg, smaaklik. So wat doen sout? Sout gee smaak aan iets. Die tweede ding wat sout doen, is sout voorkom en vertraag verrotting. As jy iets gesout het, sal sout 'n algehele verrotting van 'n produk beperk. Jong seun was het my pa in my boetie gedwing, ons moet gaan visvang.
3 weke langs die Vaalrivier. Nie yskas nie, maar hulle vleis. Dan vat hulle sout. Dan smeer hulle daai vleis met sout. Dan hang daai vleis in die tent. En ons eet 3 weke lank aan daai vleis. Wat doen die sout? Dit beperk algehele verrotting. 2 dinge wat Jesus sê. Hy sê, julle is die sout van die aarde. As die sout laf is, gaan die mense dit vertrap. Maar kom ons kyk 'n bietjie na die metafoor van sout. Ek en jy kan nie 'n algehele verrotting van hierdie wêreld keer nie. Maar ons kan as die sout van die aarde daardie prosesse vertraag en beperk. Sout en ons as sout maak dit nog absoluut smaakvol vir die Here om nog hier te wees en betrokke te wees in hierdie siek wêreld waarin ons lewe. Want ons as sout gee aan hierdie aarde nog smaak en soos die Engelsman sê, purpose. Ek en jy, kind van die Here, gaan 'n verskil maak. Ons is sout. Ons kan nie passief sit en net in die wêreld sien verlore gaan nie. Ons, as die liggaam van Jesus, moet nou begin iets doen, soos nog nooit van tevore nie. En as die Here my genade gee, vir die van julle wat by my bly, en op hart tot hart bly, wil ek vir julle sê dat ons gaan sien hoe God ons gaan gebruik in hierdie donker, donker dae. Want God is getrou aan sy woord. Ek wil afsluit en net vir julle sê dat sout beperk en keer 'n algehele verrotting. Dank God, daar is nog huise reg oor die wêreld waar daar geen boosheid oorgeneem het nie. Gemeentes waar geen boosheid oorgeneem het nie. Maar daar gaan 'n dag kom wanneer hierdie wêreld totaal en al 100% oorspoel gaan word van boosheid. Ek wil vir jou lees en ek sluit af hier. 2 Tessalonisense 2 vers 5. Onthou julle nie dat ek dit altyd vir julle gesê het ek nog by julle was nie? En nou weet julle wat hom teehou, sodat hy op sy tyd geopenbaar kan word. Want die verborgenheid van die ongeregtigheid is al aan die werk, net totdat hy wat hom nou teehou uit die weg geruim is. Ek weet daar's baie mense wat nou vir my 'n vertolking, 'n verduideliking kan gee van daardie skrifgie. Maar die persoon wat hiervan gepraat word, is die Heilige Gees. En die kerk. Die liggaam van Jesus. Dis nog net die algehele oorname van die anti-kris en sy beleid en sy planne en die braaksels wat uit die hel uitkom kan nie nou gebeur nie, net totdat hy die gees wat hom nou teehou uit die weg geruim is. Mag die Here jou help om te verstaan hoe belangrik dit is dat ek en jy sout is en dat God ons gaan gebruik en 'n verhouding met die Heilige Gees is van kardinale belang en dat ons hom moet toelaat om ons te lei in die hele waarheid. Ek het 'n gebedsversoek, Robbie en sy vrou Adele, ons gaan vir hulle bid vanaand. Ons het getuienisse ontvang van Krielaf en van oral af, van Pretoria af, hoe die Here ons gebede beantwoord hart tot hart. En dit is vir my 'n bewys
dat die Heere werkelijk waar met ons is, en dat God ons gebede antwoord. Maar kom ons as hart tot hart bid vanaand vir Robbie en Adele, en ons vra die Heere vir uitkomst, en bid ons ook vanaand vir mekaar. Vader, baie baie dankie vir die goddelike genade, die liefde, die heerlikheid, die gees, wat ons in die hele waarheid lei. Vader, ek wil bid vanavond, dat U ons as sout sal gebruik op hierdie aarde. Here, dat ons smaak sal gee aan hierdie siek, siek wereld. En Here, dat U ons sal gebruik deur die salving om hierdie algehele verrotting te beperk en U geleentheid te bied om 'n verlore siel deur ons te bereik. My God, open ons oë om te kan verstaan die genade wat U ons gee in hierdie tyd om siele te wen vir Jesus Christus. Ons bid vir Robbie, ons bid vir Adele, ons bid vir hart tot hart, ons bid vir elke man en vrou in die naam van Jesus en ons prys U daarvoor. Amen en amen. Julle moet 'n wonderlike aand hê. As die Here wil in ek lewe, dan kuier ons môre middag weer saam. En soos ek gesê het, ons sal hier en daar 'n vraag beantwoord en dan sal ons maandag verder gaan met hierdie baie belangrike bediening van die Heilige Gees in ons lewens. Tot môre groet ek julle. Wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar, bid vir mekaar en wees sout op hierdie aarde. Jesus liefde. Tot môre aand, tot ziens.